Goeiedag, welkom bij Koninkrijk Heerskappij, samen met Frik en Amelia. En ons sê vir elkeen baie dankie, dankie dat jullie ingeskakel het. Dankie dat ons weer met jullie kan deel wat allemaal met ons gedeel het. Frik, baie welkom bij mij. Baie dankie, het is lekker om samen jou te wees, het is lekker om samen jou te bedienen. En baie dankie vir elke wat ingeskakel is. En mense, wat ek en Amelia wil probeer bereik met Koninkrijk Heerskappij, is om jou op te lijn, op te voed, oor dit wat ons beleef en ervaar elke dag. Yes. So wat ons wil probeer doen is om oor hoe ons praat, die verbonde wat ons sluit, ongodelike altare of godelike altare, oor dit wat ons sê, dit wat ons praat, ons reacties, wat het dit te maken met my geestelike wandel, met Abba Vader, wat my geestmens moet ontwaak in hierdie dag. En dus ook om Koninkrijk Heerskappij van kardinale belang is, dat ons kan sien, maar waar lê my autoriteit en hoe word my autoriteit gesteel in optrede, in woorde, in hoe ek reageer en uiteraard in besluite. So Koninkrijk Heerskappij is vir my en vir jou so belangrijk, want ons moet heeltyd moet te hou let en jy moet gedisciplineer, moet een mens gaan kyk hoe jy functioneer. Ja, Frik, dit is nie net vir ons eindelijk belangrijk nie. Ek wil hê, dit moet vir elke een belangrijk wees wat ingeskakel is. Yes. Want ons moet besef, ons is een gees, een siel en een lichaam. So dit is nie net jou gees nie, of dit is nie net jou siel nie, of dit is nie net jou lichaam nie. Ons moet weet, ons is ook eindelijk gees, met een siel in een lichaam. So as ons in die concept kan functioneer, gaan hierdie goed vir jou baie meer sin maak, as wat die Bybel op partij vir partij mense sin maak. Want baie keer lees mense die Bybel, maar hulle verstaan nie, omdat hulle nie verstaan dat ons gees, siel en lichaam is nie. En die belangrikste is jou geesmens, want jou geesmens moet connect met Godse gees, want ons kan God nie baag in die vlees nie, maar net in die gees. En baie keer wanneer ons natuurlijk kwaad is en ons is ongelukkig, of ons is siek, dan uiter ons sekere woorde. En dan skep ons verbonde. Ja. En dan skep ons ongodelike altare. En die altare kry die vyand die wettige reg om by my en jou te kom steel, slag en te verwoes. Frik Jan, vandag praat ons oor die gees van die dood, of die spirit of death. Nou, hoe kan die spirit van death deel wees van my lewe, of wat ek een deur oopgemaak vir hierdie spirit van death? Ons gaan vir julle sê, waar kom hy vandaan, waar is dit in die woord geopenbaar, waarna moet ons kyk, hoe het ons die hekke oopgemaak, en hoe kan ons hierdie ding breek op ons lewe? Ja, want baie mense bel my die afgelope jaar omtrent, dan sê hulle vir my, hoor jy, daar is voortdurende ongelukke in ons huis, of goed gebeur in ons huis, of goed breek in ons huis, ons kom net nie voor nie, ons bid, maar dit voel nie asof ons daai deurbraak het nie, en ons weet nie meer wat om te doen nie, bid ons verkeerd, kan jylle ons help, lees ons verkeerd Bybel, kan jylle ons help, dan weet ons daai persoon, sy geesmens en sy sielsmens, is geshatter, en dan moet ons terug om te gaan bepaal, maar wat sy contract en verbond is daar met die gees van dood, op daai mense se lewens. Ja, Frik, want ons moet besef, hierdie goed is een werkelijkheid. Ons lewe in een geestesdimensie. God is gees. En hierdie goed alles functioneer in die gees. Ja, ons lewe in een vleeslike wêreld ook. Maar ons aanval is in die gees. En dis wat die woord vir ons baie mooi leer. Ja. Dat ons aanval is in die gees. Maar Frik, ons gaan kyk, waar praat die woord van hierdie gees van dood? Maar uit mense, ek lees in Exodus 12 vers 23. Want Jahwe sal deurtrek om die Egiptenaar swaar te tref. Maar wanneer hy die bloed sien aan die bootdrimpel en aan die twee deurposte, sal Jahwe by die deur verbygaan en die verderwer nie toelaat om in julle huise in te gaan om te slaan. En nou, daai verderwer is uiteraard die gees van dood. Ja, dis die gees van dood. Frik, as ons gaan kyk, dis die Oud Testament, kos gekyk nou in die Nuwe Testament, is dit 1 Korintiërs 10 vers 10. Wat Paulus vir ons hierso sê, en moenie murmureer nie. So hierdie vers begin met moenie murmureer nie, sê klaar vir my. As een mens aanhoudend murmureer, dan kom hierdie, dan laat jy een deur oop vir hierdie spirit van dood. So, ek lees weer, en moenie murmureer, soos ook sommige van hulle gemurmureer het nie. En hulle het deur die verderwer omgekom. So, ons moet kyk wat ons sê, ons moet hoor, kyk wat ons hoor, en kyk wat ons sien, want dit laat deure oop vir hierdie spirit van death. Ja, as mense sou sê, ek wens ek was dood, daai is 'n groot probleem. Want die vyand reageer op die algoritme waaraan jy dink en waaroor jy praat. Yes. En hy gebruik daai woorde teen jou. En wat eintlik in die proses gebeur is, jy sluit 'n kontrak met dood. Ja. En jy sluit 'n kontrak met duisternis. Nou vra mense vir ons, hoor die Frik en Amelia, kom maak ons huis skoon. Maar dan sê ek vir die mense, dis nie altyd so seer die huis nie. Dis die mense in die huis wat sulke uitlatings maak, wat dan 'n kontrak sluit met dood en met duisternis. En dis die verderwer. En dan baie keer in daai gevalle, dan word daai mense aangeval. En dan moet jy daai kontrakte gaan kanselleer. As ons gaan kyk,
hierdie geest van die dood val nie net ons liggame partytjie aan nie. Hy val jou liggaam, jou geest en jou siel aan. So baie keer kan jy, as jy jou geest aanval, dan voel jy, ach, ek kan nie meer bid nie. Ek wil nie meer Bybel lees nie. Dis asof hy jou so verder en verder wegtrek van Godse woord af en van God af. Want het hou nie, die vijand, die verderber, kyk, hoe ver kan hy jou van God aftrek, want hy wil nie, jy moet jou destiny bereik, en die roeping op jou leven, wil hy nie, jy moet jy uitlewe nie. So hy val ons gees, ons siel en ons lichaam aan. Hoekom ons lichaam? Ons lichaam is die tempel van Heilige Gees, en Heilige Gees met die kom bly. So, dis hoekom hy al drie van ons aanval, want hy weet, in 1 Tessalonisense 5 vers 23 sê, jylle moet gees, siel en lichaam een welgevallen offer vir God wees. Onberispelik. Hy sê, onberispelik bewaar word by die wederkomst, van Yeshua. Yes. En hy sê dan, ach, hy die God van vrede, nou, wanneer jy die goed uitlaat uit jou mond uit, want dood en lewe leen die mag van die tong, dan jy onvrede. Yes. En ek kom achter dat wanneer mense praat, dan kan ek onmiddellik optel wanneer hulle praat, daar is selfhaat en selfveroordeling. Yes. En dit gee die verderwer, die geest van dood, die wettige reg om aan te val. So dis belangrik, mense, en dis belangrik, ek wil vandag by Koninkryk Heerskappy elkeen weer bemoedig, mense gaan lees weer jou Bybel, ek hoor baie mense sê net, ach ons bid maar net, ek wil jy met jou Bybel weer gaan lees, ek wil jy met gaan seker maak, jy verstaan die Bybel, want die woord van God in Matteus 22 vers 29 sê, hy sê jylle dwaal omdat jylle die skrifte nie ken nie, omdat jylle die skrifte nie ken nie, ook nie die kracht van Yahweh nie. So mense, wanneer ons een contract met die dood of met duister is gesluit het, dier ons monde, baie keer praat ons as kwaad word, as jy kwaad word, as jy bijvoorbeeld iets sê om die persoon te skok, maar wat jy nie besef nie, is dat die contract met die dood kan terugkom na jou toe. En daarom moet jy die woord van God gaan lees, sodat jy die stem van die lewende God kan hoor met jou gees praat, want dit benadeel jou gees, mens, het benadeel jou wil, jou emosie en jou denken, en as dit die twee kan benadeel, sê die boek van Efesiërs, ons raak verduister in ons verstand, en ons het geen deel aan die lewe wat Yahweh ons God skenk nie, want nou het hier die vijand die wette gereg, en ek is aanval op aanval op aanval, ek raak siek, ek raak teneergedruk, ek raak depressed, ek is gestrest, nou gaan ek dokter toe, en hy skryf my medikasie voor, en die medikasie is goed vir my op die oomblik, maar het benadeel ook my lichaam. Frik, en ons kan doodspreek oor ander mense, en dan laat het die spirit van dit oor, maar wat van as jy doodspreek oor jouself? Ja. Ek is nie goed genoeg nie, ek haat myself, partij mense kan nie vir jouself in die spiel kyk nie, dan sluit jy eindelijk een ene wel met die vijand. So nou gaan jou lichaam, of jou lewe, is iewerskielik nacht in jou lewe, dan gebeur die ongeluk, en dan stamp die kar jou, en dan probeer die vijand jou daar jou lewe steel, dan beland jy in die hospitaal, dan moet jy weet, as het hier sikke klomp goed op jou lewe is, dan moet jy weet, daar is a spirit of death op jou lewe. Ja, kom ek as daar een tendens in jou lewe kom. Ja. As daar tendens kom, en jy sê vir jouself, maar, hoekom gebeur het alweer met ja, my? Ja. Wat gebeur hier? Yes. Dan moet jy weet, jy moet gaan introspeksie om te gaan kyk, maar, wat het die vijand die wette gereg? Want dit, ons kan wederrechtelik of onwederrechtelik, kan ons goed uiter. Ons kan goed sê, ons optrede. En wanneer dit gebeur, mense, dan is ek en jy blootgestel. Ek wil gee iets met julle deel in die boek van Galasiërs, hoofstuk 5 van vers 19. Hoor ge wat gebeur dan, as ek betrokke raak, jy het nou nie iets genoem van murmurering, fout soek, altyd kritisch wees, altyd in stryery ingaan, altyd reg wil wees. Daai dinge is uiteraard ook moeilik. En die oomblik, ek wil net iets by sê, die oomblik as ek iemand sleg van praat, of ek het iemand vervloek, ek hoor dit deesdae baie, waar families mekaar vervloek, mense, dis 'n kontrak met die dood, en wat baie keer gebeur met daai vloeke, dit draai om en dit kom terug na jou toe. So wees baie versigtig, hoor wat sê Galasiërs 5 vers 19. Hy sê, die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend, namelijk onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdienst, towery, vijandskap, haat, naaiwer, woede, risies, verdeeldheid, skering, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en dergelike dinge. Ek waarsku julle, soos ek julle al vroeër gewaarsku het, wie om aan sulke dinge skuldig maak, sal die koninkryk van Yahweh as erfenis nie verkry nie. En daai goed lê in my sielsmens, want my geesmens is benadeel vanweer die kontrak en die verbonde met dood. Een verbond is baie sterk. En een verbond moet gebreek word, en het kan gebreek word deur die bloed van die lam, met ander woorde die verbondsmaal. Vir ons in basis, op ons geesmens,
Ons besprinkel met die bloed van Yeshua. Ja. Ons moet gedoop wees in die bloed van Yeshua. Jy kan nie hierdie gees beveg as jy nie gedoop is in die bloed van Yeshua nie. Absoluut. Vir ek, dis belangrik om te weet, hoe breek ek hierdie gees van die dood op my lewe? Dis 'n belangrike vraag, want baie mense gaan sit en te sê, maar dit gebeur in my lewe. En hoe breek ek dit? Julle het nou hierdie goed vir my gesê, ek het die woorde geuiter, ek het dit gesê, ek het iemand gevloek, ek het van iemand geskinder, ek het myself verwens, ek het gewens, ek is dood. Hoe breek ek daardie? Mense, wat ek normaalweg doen is, ek skryf neer woorde wat ek kan onthou op 'n stuk papier. Ja. En dan vat ek 'n pen en ek trek twee strepe daardeur en ek sê hardop, Satan, demoniese magte, enige verteenwoordiger, agent van duisternis, ek het met julle 'n verbond gesluit deur my woorde, wederregtelik of onwederregtelik. En vandag trek ek twee strepe deur daai verbond. Ek kanselleer, ek skryf daar kanselleer, ek teken daarby met vandag se datum. En later skeer ek daai papier op en ek gooi dit in die asblik. Dan weet ek, daai kontrak, daai verbond, daai ongoddelike altaar is gebreek op my lewe. En dan nummer 2, ek moet dit bely te sê, Vader, ek het dit gedoen. Vergewe my. Kom was my skoon met u bloed. Ons gaan nou by nou die verbondsmaal toe kom. Was my skoon met die bloed. Kom reinig my met u gees. En dan nummer 3, mense, belangrik, jy moet jou verantwoordelikheid opneem om te sê, ek sal nie langer so praat nie, om te sê, Vader, help my. Moenie, jy kan nie bid om te sê, Vader, plaas 'n wag vir my mond nie. Dis jou verantwoordelikheid. Ons moet die wag te plaas. Ons moet kyk hoe ons reageer. Ons moet kyk waarmee ons besig is. Want die vyand kry dit reg om ons geesmens, ons sielsmens en ons liggaammens aan te val. En as hy daai aanval, dan plaas hy hom hoër as die orde van God in die liggaam. En ek en jy is die beeld van God. So daarom is die verbondsmaal nou so belangrik. Frik, ja, ons moet ons verbondsmaal gebruik. Ons probeer dit so gereeld as moontlik, want die woord sê, doen dit so dikwels as moontlik. Daar's hy. So, want ons herinner Abba aan die verbond wat ons het met Yeshua Moshiach. Correct. So ons gebruik verbond. En Frik, ek doe dieselfde as jy, as ek iemand gesien het en daar was spirit van death gewees, laat ek hulle bely, ek herken, Vader, vergewe my, en dan neem hulle verantwoordelikheid op om dit te doen, en dan vat ek op die papier en ons keer dit op. Skeer hem op. En baie keer wat ek sal doen is, ek sal dit aan die brand steek, om te sê, Abba, waai dit nou in die Kidron, geestelike Kidron vallei. So, maar die verbond is baie belangrik, want ons herinner Abba heel tyd aan die verbond wat ons het met Yeshua, toe hy op aarde was. As ek bijvoorbeeld praat met iemand en ek sê, man, ek het nie geld nie, oomlik as ek dit sê, sluit ek 'n verbond met dood op my finansies. Ja, spirit van armoede, nie? En môre, ja, die gees van armoede. So ek moet daai ding, ek moet gaan let. Ek sê nooit weer, ek sal byvoorbeeld sê, dit is nou deel van my budget nie, nie nou nie, 'n bietjie later, maar ek sal nie weer erken dat ek het... Jy het nie geld nie. Ek het nie geld nie, want dit is 'n kontrak met dood op jou finansies. Ja, want dood en lewe lê in die mag van die tong. En die wat dit gebruik, sal die vrug daarvan eet. Vir ek, mense besef nie hoe belangrik is hulle woorde nie. En mense doen dit onwetend, want dit is deel van hulle geheue, dit lê in hulle epigenetics, so dinge wat hulle sê is, ach, my oupa, my ouma het dit gesê, nou gaan sê ek het ook, maar hulle besef nie wat hulle sê nie. En daardeur gee jy die vyand wettige reg om daai woorde te gebruik teen jou, want dis wat die woord ons leer. Onthou net, die vyand ken die woord beter is wat ons die woord ken. So ons moet let op wat ons sê. Absoluut. Frik, en dan moet ons gaan na vergifnis. Ons moet mekaar vergewe. Jy bly altyd sê, ek kyk na jou, almal kyk na jou, vir hoe jy reageer, nie wat ek aan jou doen nie, maar hoe jy terugreageer na my toe. En ons moet vergewe, want vergifnis, as ons net kyk, dit is 'n mosterdsaadjie, vergifnis is soos 'n mosterdsaadjie, maar as jy nie vergewe nie, dan word daai boom groter en groter en groter in jou lewe. En dan is dit al moeiliker en moeiliker om daai boom uit jou lewe uit te trek. En, so vergifnis is baie belangrik. En vergifnis gaan natuurlik ook na bitterheid toe. Ja. Want mense loop met bitterheid, en bitterheid is natuurlik die gees van dood. Mm. Want bitterheid veroorsaak 'n depressie, 'n neergedruktheid, jy's nie goed genoeg nie, selfhaat, en dit benadeel jou liggaam. Die woord van God is duidelik in die boek van Spreuke om te sê dat, hy sê, 'n verslae gees droog die gebeente uit, maar 'n opgewekte gees, anders iemand wat in vrymaking en vergifnis wandel, en hierdie kontrakte gekanselleer het, en let op hoe ek praat. Daai mense is opgewonde met entoesiasme, en dis medisyne vir die liggaam. Frik, enige ongoddelike verbonde wat ons gesluit het, het sy in op ons monde, ons dade, wat ook al, moet ons na Abba toe vat. Ons sê, Abba, hier is hier die kontrak wat ek gedoen het,
ek hou daarvan om te manifesteer, so ek sal sommer op een papier skryf en sê, ja. Abba, dis die ongoddelike verbond wat ek of my generasie gedoen het, ek leer dit by die voete, ek vraag Vader, vergewe my in die naam van Yeshua, en ons breek nou en ons kanselleer nou hierdie verbond. Ja. Verbonde net so ook ongoddelike altare, onthou die altare wat ons altyd verduidelik, die ongoddelike altaar en die goddelike altaar, alles wat ons doen teen Godse woord of teen Abba, is goed wat ons op hierdie altaar sit van die vijand. En hy mag dit gebruik teen ons, want ons as mens en ons generasie het om die wette gereg gegee om dit te doen. So daai goed moet ook gekanselleer word in die naam van Yeshua. Absoluut. Die vriend wat jy nou gesê het is baie belangrik. Mense, hierdie is deel van bevryding. Ja. Hierdie is deel van skoonkom. In ander woorde, wanneer my gees benadeel is, en ek het net vir jou gelees in Galasiërs 5 vers 19, wat is die resultate? Wanneer my sielsmens geshatter is, en dan begin ek so op te tree. Mense, dit is nou belangrik, en ek wil het graag met jou deel, breek die vloeke op jou DNA, op jou RNS, breek die vloeke, met andere woorde, wat op my epigenetic lê, wat vir my voorouers en voorouers en voorouers, breek die generasie vloeke op jou lewe, hoe jy functioneer, ek bedoel, as jy dokter toe gaan, en vraag hulle vir jou, vertel my gauw van jou pa en jou ma, oor wat met hulle gebeur het, dan lê die generasie goed in my en jou lewe. Dit lê in ons DNA, so andere woorde, ek maak my DNA skoon, my selkerre, andere woorde, my selmemory, my gedagtelyne, my geheueband, met alle woorde, my wil, my emosie, waarin ek dink, elke persoon met wie ek nou praat, het een geheue timeline. Yes. En op jou timeline het daar sekere goed gebeur, goed wat mense aan jou gedoen het, goed wat jy gedoen het, en goed wat jy met verantwoordelikheid opneem. En daai goed lê in my geheue, met alle woorde, spreek dit aan, gemaak een lysie. Mense gaan doen hierdie huiswerk in jou eie lewe. Dis een tyd van een belegging in jou eie lewe, te sê maar, daar het ek dit gedoen, daar het ek so opgetree, dit het in my lewe gebeur, daai geheue merkers, kanselleer ek vandag in die naam van Yeshua, want daai goed het deel van my lewe geword, my liggaam, bijvoorbeeld as ek doodspreek oor my liggaam, ek hoor nou dat iemand sy rug is baie seer, en hy vloek sy rug, ek sê, jy kan nie jou rug vloek nie, want die oomblik as jy dit doen, dan spreek jy dood oor jou wervels, jy spreek dood oor jou spiere, jy spreek dood oor jou weefsels, en ons moet lewe spreek, mense hoor my gou vandag, spreek lewe in jou bloed, spreek lewe in jou kliere, spreek lewe in jou hormone, jou are, jou organe, spreek lewe in jou oë en jou ore, en in elke area van jou lewe, en as jy ooit een dag dood gespreek het, kanselleer daai ongoddelike altaar vandag, en trek een streep daardeur, en sê, Vader, ek is jammer, ek het gedoen, ek neem my verantwoordelikheid op, ek sal lewe spreek oor hierdie tempel wat aan u behoort, in Yeshua se naam. Ja, Frik, ons moet ons woorde salf, so, kyk, ding nou net as jy gaan praat, kan ek, as ek lelik praat, of as ek dood spreek, kan ek die woorde salf? Nee, ek kan nie. Nee. Die oomblik is jou gedagte, sit dit in jou gedagte, sit dit in jou memory in, dat jy jou woorde moet salf. Die oomblik wanneer ek dink, okay, kan ek hierdie woorde salf? Ja, of dis lewe of is dood. So besluit daar waar ek gaan. En dan vir ek in elke daad wat ons doen, hoe tree ek op? Sure. As ek optree ongoddelik, dan kan ek mos maar nie ongoddelike daad wil salf nie. Nee. So my handel en my wandel is baie belangrik, so dat dit God behaag. En dan wat kyk ek, waarna hoor ek? Ek kan nie na muziek en na goed gaan luister wat ongoddelik is nie. Ongoddelik is die bose, uit die bose uitkom nie. Wat vloek en tekeer gaan en wat die wereld, wat die wereld behaag nie. Ons moet muziek luister, want die muziek voed jou gees en het voed jou sielsmens. So ons moet goed luister wat ook een welgevalle is vir ons lichaam en vir God. Ek begin hier hierdie val, dis ook een belangrik is om nou jou hand op jou oordes om te sê, Vader, ek kanselleer nou elke demoniese seel op my oore, waar nou ek geluister het en waartoe ek gegaan het om te gaan luister, kanselleer ek nou raai demoniese seels. Sommige jou oog, Frik. Ja, jou oog, waar nou jy gekyk het, op jou telefoon, rekenaar, wat ook al, maak dit toe. Vader, help my, kom was my skoon met die bloed, want my oog het een contract, het een verbond met duisternis. Ja, is belangrik hier goed, mense. En wanneer ons dit gedoen het, Frik, dan kanselleer ons die gees van die dood en ons vra vir ware heilige gees om in ons lewe in te kom. Heilige Gees sê vir ons, jy moet nie dit nie, maar nee, omdat mense se geestelike asblikke vol is, dink hulle partykeer, hulle hoor goed van Heilige Gees, maar dan is dit nie
ware Heilige Geest nie, dan kom dit uit jou geestelike aspekte. So mense maak seker dat wanneer jy iets hoor, dat dit van ware, van die ware Heilige Geest afkom. Mense, baie baie dankie dat jy vandag ingeskakel is saam met my, Frik en Amelia by Koninkryk Heerskappy. Mag jy 'n wonderlike week geniet en baie baie dankie dat jy saam met ons staan by Koninkryk Heerskappy om elke ongoddelike altaar die kontrakte met die dood en met duisternis te kanselleer op ons lewens. Mag jy 'n geseënde tyd geniet in die teenwoordigheid van Abba Vader se Heilige Gees. Ek en Amelia groet jou uit die studio's van Menorah Tabernakel. Shalom.